Nou ja, môre julle. Ek is hier so in die studio vandag. Wat doen ek vir julle vandag? Wat is nuut in ons winkel? Nou ja, soos julle kan sien op die tafel is 'n klomp goedjies, 'n klomp visstokke en ek gaan gou-gou deur hulle gaan. Ek gaan nie gou-gou deur hulle gaan nie. Ek gaan hulle ordentlik met julle bespreek. Wat nuut is, en hierdie is alles ons nuwe reeks wat gekom het. Die Canon Carp, die G-Force S-series en E-series en natuurlik die Vortex stokke. So ek gaan hulle vir julle mooi een vir een verduidelik, met hulle deurgaan, vir julle wys die specs wat daar is. So kom ons begin met die Canon Carp. Die Canon Carp kom in 'n 10 voet, hy kom in 'n 12 voet en hy kom in 'n 13 voet. Die Canon Carp, sal julle sien, sy nuwe afwerking is die nuwe mooi kurk agter. Julle sal sien daarso op die reel seat hoe mooi is hy mooi afgewerk en natuurlik met die low riders. So 10, 12 en 'n 13 voet. Ek wil net vir julle graag sê, julle sal sien in die byvoegsel wat hulle gaan insit, die insert. Die Canon Carp 13 voet het ek gegooi met 'n 1,5 gewiggie en 'n mieliebol en ek het 'n 140 meter met dit gekry. Wat 'n ongelooflike ervaring dit was vir my, 'n ervaring om te weet dat hierdie stokke, want onthou, ek is nie iemand wat gewoonlik met hierdie tipe stokke hengel nie, maar ek het hulle gaan gooi juis vir om te sien waar kan hulle kom en wat kan ons met hulle maak. En ek het 'n ongelooflike 140 meter met 10 pond lyn. Julle sal sien in daai video, alles is met 10 pond lyn, nie met 'n line mate gemeet nie. Ek het hulle met die stokkies uitgemeet en julle sal dit sien. Maar kyk die insert. Dit is die Canon Carp. Dan kom ons by die Jackall G-Force E-Series. Hy kom ook in 'n 8 voet, 10 voet, 12 en 'n 13. Goed. Nou ek het dieselfde met hom gedoen. Ek het hom ook gaan gooi en ek het die 13 voet gevat en ons het met hulle het ek 'n 62 gram gewiggie gegooi. Julle sal sien daar op die video met 'n mieliebal en op hierdie E-series met sy groot oogies, en julle sal sien hy het nog die ou groot oogies en daar was 'n rede hoekom ons dit so gehou het, want die kliënt daar buitekant, baie van hulle hou nog van die groter oogies en ons het besluit ons sal die E-series op hulle hou juis vir daai rede. En hulle het ek in daai stok het ek 'n 150 meter ver gegooi met daai gewiggie met die bal. Dit was op die E-series gewees. Dan kom ons by die S-series. Nou hulle kom in 'n 8 voet, 'n 10 voet en 'n 12 voet 6. OK, julle sal ook sien daarso die afwerking, weer eens die kwaliteit lowriders wat ons opgesit het. En ek het daai selfde gewiggie gevat wat ons hier gebruik het. 62 gram, dink ek, as ek reg kan onthou, mieliebol, 12 voet 6 stokkie gevat en ek het hom 'n ongelooflike 160 meter ver gegooi. So die stokke kan dit doen. En onthou nou net, dit was julle sal in die video sien, hy was met 'n ligte wind so van voor af. Hy het eers van die regterkant af gekom, toe swaai om na die linkerkant toe. So dit was nie die perfekte kondisies nie en tog het ons daai distansies gekry. Right julle, dan die laaste enetjie wat ek het om te doen is natuurlik my gunsteling, die Vortex. Nou die Vortex kom in die 10 en in die 12 voet. Hy kom in 'n hengelstok en dan hy kom in die spot rod wat ons nou nuut gemaak het. Nou hier is die spot rod. Julle sal sien is die 10 voet. Ons het vir hom lekker groot oogies opsit vir die manne wat daai braid wil gooi en of dikker lyn, dit maak nie saak nie. Jy kan mos maar self besluit. As ek spotting doen, dan doen ek dit met die braid. Nou die 10 en die 12 voet spot rods is 'n 6 pond tipaksie. OK, 6 pond tipaksie waar die hengelstokke. is 'n 3.6 pond tipaksie. Alright. So dis die verskil tussen die twee en ek het die 10 voet het ek gegooi met die medium spom. Ons het net gewone voer in hom gesit. Ek het nie eens particles of iets gehad wat bietjie meer gewig het nie. Ek het hom net gemaak met voer. En ek het die 10 voet het ons gegooi en ek het hom ingeklip en hy was op 110 meter en hy 110 met gemak gemaak. En as ek sê met gemak, dan bedoel ek dit gemak. Enige ander ou wat kan spom, sal daai spom tot op 110 meter kan kry. Dit was met die 10 voet. Toe vat ek die 12 voet stok en ek sê nee, ek gaan hom 'n bietjie druk en ek vat hom 135 meter toe. En daai selfe spom, selfe voer en hy het die 135 meter sommer 2 of 3 of 4 keer, ek kan nie eens onthou nie, ek het hom 'n paar keer net om seker te maak ek droom nie. En hy het dit met gemak die 135 meter klip geslaan. So, daar's my nuwe produkte vir julle op die mark in die karp faset, in die papgooi, karp, maak nie saak wat dit is nie. Is my nuwetjies. Kom gesels met my in die winkel, kom kuier vir my. Kom praat met my, as jy wil hê ek moet jou vat dam toe en gaan gooi, dat jy dit self kan toets. Jy is meer as welkom, ons maak 'n afspraakie. Sien julle in die winkel binnekort.